Hallo mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Nou vandag gaan ons droëwors maak. Dis nou vir ons padstal. Hulle maar verskoon ons hier so effe hektiek besigheid. Daar's Annika besig om vir ons koeksusters te pak vir 'n mark. Maar voor ek nou aangaan, wil ek daar net een ding sê. Op TikTok het ons nou verby 30.000 followers gegaan. Laat net vir almal dankie sê wat ons tot daar gebring het. Kyk, ek maak nou een helfte van die program en julle wat follow en kyk maak die ander helfte van die program. So sonder julle is daar nie 'n kanaal nie. Baie dankie. Nou ons is nou hier, gaan nou die droëwors maak, is vir die padstal. Nou ons het hier 20 kg besvleis en 10 kg skaapstertvet. Die besvleis bes het ons my buurman gekoop. Organiese vleis, baie goeie vleis, baie goeie kwaliteit vleis. En dan het ons die skaapstert vet het ek by my buurman ou Adrian Pabroek geruil vir heuning. Sy ou vroutjie sê die vet is nie goed vir hom nie, so hy mag dit nie eet nie. So hy sal maar hier skelmpies by my droëwors moet kom eet. 10 kg vet, 20 kg vleis. Annika se pa ou David Doem sê hulle droëwors kan nie te veel vet in hê nie. Nou ja, ons maak nou maar soos David sê. Hy sal seker 'n stokkie kry dat ons kan kyk of hy reg is. Nou die vleis is nou baie koud. Hier is die meul klaar opgestel. Hoe kouer jou vleis is, hoe lekkerder maal hy. Spuit die meel binnekant met sprye koek, want as die meel konstipasie optel, dan sit jy met moeilikheid. Nou ja, ons gaan nou gou die vleis hier inpak. Ons gebruik Diversity se namme worsmengsel. Hulle voorsweer dit is die beste. So ons gaan nou vandag sien. Maar hy ruik baie lekker. Ons gaan nou gou die vleis hier in die bak inpak en ons gaan die vet so deur mekaar pak. En ons gaan die spices so oorgooi en dan gaan ons alles deur mekaar maak. Ons sit die spices op voor ons hom meng. Dan moet die malery raak, is sommer lekker deur mekaar. Hierdie vleis en die vet lyk nou amper evenveel, maar die vleis is 2 keer meer as die vet. Baie goeie organiese besvleis hierdie. Hier gaan jy nou droëwors sien soos jy nog nie gesien het nie. Nou wil nou so 'n bietjie van die speserye oorgooi, dan raak jy mal mengery daarom net al maklik. Aarde, ons maar jy ruik lekker. Hulle moet eintlik hier kom by gewees het. So, dis 30 kg wors wat ons hier gaan uitkry en afhangende van hoe droog 'n ou wil raak, kan jy daarom seker so van 20 kg, 18 kg droëwors. Die droëwors moet daarom ook nou nie korkhoring kliphard droog wees nie. Nou ja, daar gaan hy. Ons gaan hom gou oorgooi en meng. Nou ja, hier is ons vleis nou deur mekaar gemaak van die speserye. Dit ruik absoluut uit die boeke uit. Diversity se namme worsmengsel. By droëwors moet jy ook nie vark bysit nie. Jy moet kyk, vark raak maklik galserig of sleg of iets daar in Duitsland en Europa waar hulle moet vark werk, daar hulle ander goed wat hulle bygooi, maar ons gebruik gewone speserye, net koriander, swart peper, sout, naaldjies, daai goed. So ons gaan maar gou maal, klaar gemaal is, gaan hom stop. Maar hierdie droëwors is van die beste wat jy kan kry en wat jy sal kan eet. En as jy nou wil wonder hoe smaak hy, dan maar moet jy pasta draai kom maak. Hy sal daar wees. Nou ja, ons gaan maar gou die maler in die gang sit, die meul raas so 'n bietjie, maar is daar net wys hoe lekker dit hier deur gaan. Nou ja, daar gaan ons. so 'n bietjie gemaal. Die vleis lyk baie mooi. Die vleis-vetverhouding is alles baie lekker. Hierdie wors is topklas. Okay, nou ons gaan nou gou hierdie bak vleis maal. Dan gaan ons stop. En dan gaan ons sommer daar in die winkel loop ophang. So dis nou tot sover. Nou hier is nou besig om ons worsie te stop. Hier het ons nou al so eindweg gegaan. Van die beste wors wat jy kan kry, baie mooi, baie lekker. Maar amper klaar. Okay, draai maar dat ons gou kyk. Hierdie stoppery gaan nogal vandag baie voorspoedig. Want partykeer kry jy ouer darm met vrot is van die gate daar, laat hy nogal vir jou baie sukkel met die geselsry daarby. Nou daar gaan hy. Baie lekker skaapderm nommer 26. As hy stop. Okay, daar breek hy nou juis. So dis nou soos die derm stop. Die wors stop. Ons is amper klaar. Ons finish die punte mooi af. Daar is hy. Baie mooi stukkie wors. Vet vleisverhouding net reg, die kleur is reg, die dikte is reg, die smaak is reg en hy ruik reg. Nou as jy nou van die wors wil hê, moet jy die pastelle draai kom maak, van die beste. Nou hier, ek en Annika nou ons champion droëwors aan het ophang. Ek kan nou amper nie vertel hoe lekker jy moet hier naby bykom wees. Maar ons gaan nou vir julle wys hoe lyk die kas, die droëwors alles hang. As ons oopmaak, 1 Desember is hy reg. Dan kan julle maar kom vat.